Goeiedag en wat 'n heerlike voorreg om weer vandag saam met jou te kan kuier hier op ons spesiale bederf nommer 97. En soos beloof verlede week wil ons julle vandag kom bederf met die tweede deel van Kinders se sê oor hoe die hemel is. Nommer 1. Die mooiste ding van die hemel is dat niemand ooit alleen sit soos by pouse sonder 'n maatjie nie. Daar is altyd iemand wat langs jou kom sit. 2. In die hemel is daar niks om voor bang te wees nie. Niks donkerte, spooke en boelies nie. 3. In die hemel hoef 'n mens nie eers te praat nie. Jy kyk net vir iemand en dan weet jy wat hulle dink en wat hulle wil hê. 4. God se glimlag voel soos warm sonskyn as dit koud is. Maar hy sê nooit ek is nou moeg, ek gaan nou onder nie. 5. Al die seerplekke in jou hart en siektes in jou lyf word daar reggemaak en God gebruik nie eers pleisters nie. 6. In die hemel hoef mens nie jammer te sê nie, want almal is gaaf en is lief vir mekaar. 7. Die hemel voel soos wanneer jy na 'n lang vakansie uiteindelik weer in jou eie bed kan slaap, net nog baie beter en lekkerder. 8. Elke mens voel in die hemel baie belangrik. Net soos die heel boonste ster op die Kersboom wat God self opgehang het. 9. Jesus onthou elke keer wat jy gehuil het en hy vee al die trane af soos my pappa as ek hartseer is. 10. Die stilte in die hemel is nie leeg nie. Dit voel soos 'n sagte kombers om jou hart. 11. In die hemel is daar nie 'n son nie. Die lig daar kom van God se hart af wat altyd van liefde skyn. 12. Niemand hardloop in die hemel rond en sê oppas of ek is laat nie. Daar is altyd tyd vir nog 'n drukkie of nog 'n storie. 13. Jy kan vir God enigiets vra, selfs snaakse vrae. Hy sal nooit sy oë vir jou rol nie. 14. In die hemel is daar nie ek eerste soos by 'n glyplank nie. Almal gee vir mekaar 'n kans. 15. Lag in die hemel klink soos 'n baie mooi liedjie wat net aanhou speel. 16. In die hemel is almal ewe belangrik. Niemand kyk neer op jou nie, almal kyk saam op na God. 17. Jy onthou mense sommer met jou hart, selfs al kan jy nie hulle name mooi onthou nie. 18. Liefde in die hemel is nie soos huiswerk nie. Dit gebeur sommer net, soos om asem te haal. 19. Elke hartseer storie kry in die hemel uiteindelik 'n mooi einde, soos 'n baie mooi slaaptyd storie. 20. En die beste gaan wees, God gaan vir elkeen sê, welkom tuis, ek het so baie na jou verlang. Dan weet jy, dit is waar jy nog altyd wou wees. Liewe Jesus, dankie dat U vir ons 'n hemel gebou het waar alles mooi en vol liefde is. Dankie dat niemand daar ooit alleen of bang hoef te wees nie. Help my om nou al 'n bietjie van die hemel hier op aarde te wys deur liefde, vriendelikheid en 'n glimlag. Wanneer ek hartseer of bang is, help my onthou dat U naby is en dat U my altyd vashou. Dankie Jesus dat U elke traan sien en dit sag wegvee. Ek sien baie daarna uit om saam met U en al die mense vir wie ek lief is in die hemel te wees. Amen. Kom ek en jy kyk ook in hierdie onstuimige tye waarbinne ons leef op na ons hemelse Vader en die plek wat Jesus vir ons gaan voorberei het. Dit is ons enigste hoop in lewe en dood en dit is so wonderlik om te kan weet dat ons Papa Vader, Jesus en die Gees alreeds in ons is en daar vir ons wag. Seën en oorvloedsmaat, liefdegroete, Shaal Botha.